Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms. En ons is hierdie week by les 9 en ons kyk na Geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 118 vers 22 en 23 wat lees: Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Ek lees weer, dis Psalm 118 vers 22 en 23. Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om die woord te deel, om die woord te open en daaruit te leer. Ons bid die Here asseblief vir insig, vir die Heilige Gees om ons te lei in die woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons les vir hierdie week en vir vandag. Ons is vandag by Sondag 25 Februarie, die selfopofferende herder van die hemel. Hulle vra ons met na julle paar teksverse, kyk hierso, die vraag word gevra: hoe word die verhouding tussen God en sy volk in hierdie skrifgedeeltes uitgebeeld? Nou, hulle vra ons om kyk na Psalm 23, wat die Onse Vader is, ons ken het baie goed, en dan Psalm 28 vers 9, Psalm 80 vers 2, Psalm 78 vers 52 en 53, Psalm 79 vers 13 en Psalm 100 vers 3. Nou kom ek lees van hulle, Psalm 28 vers 9 lees: Verlos u volk en seën u erfdeel en wees vir hulle 'n herder en dra hulle tot in ewigheid. Psalm 78 vers 52 en 53 lees: Maar hy het sy volk laat wegtrek soos skape en hulle gelei soos 'n kudde in die woestyn. Ja, hy het hulle veilig gelei, so dat hulle nie gevrees het nie, maar die see het hulle vijande oordek. En dan Psalm 100 vers 3, Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak, en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. So, wat ons hier sien is waar God uitgebeeld word as ons herder, en ons as sy kudde. En dan word ook hier genoem God se leiding en sy volgehou versorging vir sy kudde, sy kinders, vir ons. En natuurlik ook ons volle afhanklikheid aan God, aangesien dit hy is wat in al ons behoeftes voorsien. Nou in die antieke tyd, het die herders saam met hulle kudde geleef, geslaap, gebly en getrek. En dit was die herders lewe gewees. En dit wys vir ons God se sorg en God se nabyheid aan ons, wanneer ons beskryf word as sy kudde en hy as ons herder. Daar's 'n dubbele band tussen ons en God, tussen ons herder en sy kudde. 'n Dubbele band wat die eienaarskap van God vaststel. Eerstens, die feit dat hy ons geskaap het, en tweedens, sy verbond wat hy met ons gesluit het. Baie van die konings van Israel was ook verwys gewees na herders. Maar ons weet natuurlik, soos het ons deur die Bybel lees, dat hulle het nie hulle roeping gestand gedoen nie. Daarom word Jesus genoem die goeie herder. Ons lees in Johannes 10 vers 11 tot 15, waar Jesus sê, Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Maar die huurling en hy wat nie herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug, en die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar, en die huurling vlug, omdat hy 'n huurling is en niks vir die skape omgee nie. Ek is die goeie herder, en ek ken my eie en word deur my eie geken. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader, en ek lê my lewe af vir die skape. So daar is 'n hegte band tussen ons hemelse Vader en sy kudde, ons. Ons ken sy stem. Dit gebeur in die Midde-Ooste waar daar klomp troppe saamwy deur mekaar. En wanneer die verskeie herders dan hulle skape roep, kom hierdie skape na hulle toe, want hulle ken sy stem en hulle volg hom. Sal hulle uit hierdie groep troppe skape uitkom, en luister na hulle herder se stem, want hulle ken sy stem.
Soms beland ons op allerhande maniere in verknorsings, wat ons dan baie keer beskou as 'n teken van die Here se ongunst en verwerping. Maar toch versaak die goeie herder nooit sy verlore skape nie, maar hy gaan soek hulle. Hier het ons 'n kragtige beeld van die hegte band wat God met sy volk het. Hy is bereid om vir sy kudde te sterf, soos ons lees in Johannes 10 vers 11 en vers 15. Ons moet ook onthou, Jesus het ook ander skape in ander krale. En die Here roep hulle, vandag selfs, sodat hulle deel van sy kudde sal word. Die gedagte om aan te dink vandag, let op die beloftes wat 'n mens te beurt val, wanneer jy Jesus as jou goeie herder aanvaar het. Hoe kan ons daagliks en op 'n praktiese wyse voordeel uit daardie beloftes trek? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons herder is. Dankie Hemelse Vader dat ons U stem mag ken. Help ons Here asseblief dat ons nog meer sal luister wanneer U stem tot ons roep. Dankie Here vir die beloftes wat gepaard gaan met die feit dat U ons goeie herder is. Here, dat ons elke dag op U kan staatmaak, kan weet Here dat ons elke asemteug hardklop, alle seëninge uit U hand uitkom, want U is ons herder, en U lei ons na waterfonteine, waar daar rus is, na valleie Vader, waar daar vir ons voeding is, selfs Here al gaan ons deur doodskaduwee, weet ons U is ons herder, want U het eerste daardeur gegaan, en U sal ons veilig aan die ander kant uitbring. Ons loof en ons prys U Here vir U goedheid en U liefde vir ons, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons aangeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.